Goeiemôre geliefdes, baie welkom by vanoggend se boodskap. My naam is Quintus Kols. Ek is die leraar by Oudtshoorn Park NG Gemeente. Mag die Here vanoggend aan die woord kom en mag hy my ook gebruik in hierdie seisoen van hoop om werklik vanoggend 'n boodskap van hoop te bring. Ons gaan so stil staan in die woord van die Here vanoggend in Matteus hoofstuk 2 en ek gaan so 'n enkele vers uit Joël hoofstuk 2 ook uitlees. Maar voordat ons so saam lees uit die woord van die Here vanoggend, kom ons bid saam en vra dat die Here aan die woord sal kom. Kom ons wees afhanklik en kom ons luister ook vandag na die invluistering van die Heilige Gees in hierdie boodskap. Kom ons bid saam. Heilig is U, Here God, as ons U aanbid. Ja, Vader, om te weet, U is vanoggend ook in ons lewens teenwoordig. Ek wil vandag, Here, so kom bid vir elkeen wat luister op die radio, vir almal wat op die Harpie TV inskakel of by Oudtshoorn Park op die YouTube kanaal inskakel. Mag het so wees, Here, dat ons werklik U stem duidelik sal hoor vandag, dat U aan die woord sal kom. Here, ek omtel elkeen in die skoot met die wete. Here, U ken ons harte so goed. U weet wat in ons binneste aangaan. Nou, Vader, U ken ons lewens en ons kom breek oop voor U vandag. Ja, Vader, U weet of het goed gaan, of het sleg gaan met ons, Here, U weet, want U is die teenwoordige God wat ons aanbid. Ja, Here, as ons in 'n absolute afhanklikheid voor U kom kniel in hierdie seisoen, Desember, hierdie seisoen van hoop, dan wil ek bid, Here, dat U die God sal wees wat elke dag aan die woord sal kom, dat ons U sal eer met ons lewens, maar Here, dat U ook ons die weg sal wys. Dat U vir ons 'n kompas sal wees en sal rigting gee. En dat ons, Here, hand aan hand met U die toekoms inloop, ook die jaar 2022. Ek bid ook nou, Here, dat U in hierdie prediking vandag, wat ons nou so in Advents en Kerstyd is, Here, dat U werklik sal kom en sal spreek, want U kinders luister. Elke een wat vandag na hierdie boodskap luister, Here, eet 'n afspraak met elkeen van ons. Spreek nou, Here, gebruik my as nederige, nietige stofmens om nou ook hierdie woord oor te dra. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes, vandag se tema is: hoe lyk jou rugsak hierdie Kersfees? Hoe lyk jou rugsak, hierdie reissak wat jy saam met jou vat? Hoe lyk hierdie reissak in hierdie Kersfees? 'n Rugsak wat jy dalk op jou rug vat of 'n reissak wat jy saam vat, hoe is hy gepak? En wat pak jy daar binne in? En mag ons hierdie tema so 'n bietjie hoor as ons aan die einde van hierdie boodskap vandag kom. Hoe lyk jou reissak hierdie Kersfees? Kom ons lees saam uit Matteus, Matteus 2 en ek lees vir ons daar vanaf vers 1 die woord van die Here. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus se geboorte het daar sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra, waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom. En ons het gekom om aan hom hulde te bewys. Die Grieks kan jy ook vertaal, ons het gekom om hom te aanbid. Vers 3. Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy en die hele Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk bymekaar geroep en hulle uitgevra oor waar die Christus gebore sou word. Hulle het hom geantwoord, in Bethlehem, in Judea, want so is dit deur 'n profeet geskrywe. En jy, Bethlehem gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Ek wil net so oomblik haar stop, hy haal nou aan uit Micha hoofstuk 5 uit, as jy dit wil gaan lees, Micha 5 vers 2 tot 4. Jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal 'n leier voortkom, wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. Vers 7. Daarna het Herodes die sterrekykers in die geheim ontbied en noukeurig by hulle vasgestel wanneer die ster verskyn het.
Hy het hulle na Bethlehem toe gestuur met die woorde, gaan doen nou keurig ondersoek na die kindjie, en as julle hom kry, laat my weet, sodat ek ook aan hom hulde kan bewys, hom kan aanbid. Vers 9, nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek, en kyk, die ster wat hulle sien opkom het, het hulle gelei tot het gaan staan het bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria sy moeder gesien. En hulle het gekniel en aan hom hulde bewys, hom aanbid. En daarna het hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land toe teruggegaan. Nadat hulle vertrek het, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef verskyn en gesê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte toe en bly daar totdat ek jou sê om terug te kom. Want Herodes is van plan om die kindjie te soek en hom dood te maak, hom te vermoor. Tot sover die skriflesing uit Matteus uit. En dan in Joël, hoofstuk 2 vers 13, maar dit kom nou uit die boodskapvertaling uit. Hoor hoe mooi staan dit hier geskryf. Moenie julle klere skeer om te wys julle is jammer oor julle sondes nie. Julle berou moet uit julle binneste uitkom. Julle manier van leef moet verander. Kom terug na die Here julle God toe. Hy is vol goedheid en hy kry mense gou-gou jammer. Hy is nie haastig om te straf nie. Hy is vol liefde vir mense. Hy is bereid om sy straf terug te trek en mense te vergewe. En ons kan vandag sê, dankie Jesus, dat dit die geval is, dat God se straf op Jesus gekom het en dat ek en jy vrygekoop is deur die bloed van Jesus. Tot sover die skriflesing, mag ons die woord van God vandag hoor en het inneem en daarvolgens gaan leef. Ek wil begin met hierdie verhaal wat ek raak gelees het van hierdie tienerdogter wat toenemend rebels geword het. Haar pa en ma is geskei en hierdie egskeiding het 'n effek op hierdie tienerdogter gehad en sy het rebels geword. Maar sy het by die ma gebly en een aand het hierdie kind net weggeraak en sy het die ma se kar gevat en sy het saam met haar vriende gaan kuier en die ma die kind begin soek en haar gebel en gesoek en sy het nie geantwoord nie en toe later die aand toe kry die ma oproep van die polisie af. En die polisie het die ma gebel, vir haar gesê, kom haal jou kind, is gearresteer vir dronk bestuur. So gemaak het die ma die kind gaan haal, en hulle het nie 'n woord met mekaar gepraat op pad huis toe nie. En die volgende dag het die ma besluit om 'n geskenkboksie vir hierdie kind te gee. En sy laat roep hierdie tienerdogter en sy sit daar by haar en sy gee vir haar hierdie geskenkboksie. En hierdie tienerdogter rebels wat sy is, sê is ma nou sarkasties. En sy vat so die geskenkboksie by haar ma en sy maak hom oop en binne in hierdie boksie is 'n klip. En sy tel die klip so op, sy sê ek het geweet ma is sarkasties. En die ma sê vir haar, lees die briefie. En in die briefie staan toe die volgende geskryf. Hierdie stukkie klip wat ek vandag vir jou gee, is meer as 1000 jaar oud. Dit is hoe lank dit sal vat, voor ek sal moed opgee met jou. En hy kind het begin huil, en sy het na haar ma toe geloop, en haar ma styf vasgedruk, en die trane het geloop, en sy het begin praat, en sy het gehuil, en die twee het mekaar omhels. Dit sal 1000 jaar vat. Dit is so lank dit sal vat, voor ek sal moed opgee met jou. Vriende, het jy al moed opgegee met iemand? Het jy moed opgegee met jou huwelik dalk? Het jy moed opgegee met jou werk of jou omstandighede of daar in jou boerdery? Het jy moed opgegee in 'n verhouding ergens? Het jy al moed opgegee met die lewe? Is jy moedeloos? Hoe voel jy vanoggend?
Want God is die God van tweede kanse. Net soos hierdie ma vir hierdie dogter 'n tweede kans gee en uitreik na haar toe en haar styf vashou, het hierdie verhaal my laat dink dis presies wat ons in hierdie Desember tyd vir mekaar moet sê. God is die God wat ons kom styf vashou teen hom. Hy is die God van tweede kanse. Hy is die God wat se genade vir jou en vir my genoeg is. Hy is so lief vir ons, hy ken ons op ons name en hy stuur sy seun Jesus na hierdie aarde toe, sodat ek en jy kan leef, sodat ons die lewe kan hê en dit in oorvloed. Het jy al moed opgegee? En ek wil nou die stelling maak en sê, en ek sê dit met die grootste respek, het jy dalk al moed opgegee met God? As jy op 'n moeilike plek in jou geestelike lewe met God en met die kerk en hoe jy dink oor die Here, het jy moed opgegee? Het jy net bloot moed opgegee in jou lewe? Want dan het ek goeie nuus vandag vir jou. Jy is by die regte plek, want God het nog nie moed opgegee met jou nie. God gee nie moed op met jou nie en hy staan met oop arms na jou toe uit en sê, kom my kind, ek is lief vir jou, ek sterf vir jou aan 'n kruishout. Ek ken jou op jou naam, jy is myne, jy is so kosbaar vir my, ek ag jou, dat ek my lewe vir jou sal aflê. Dis wat Jesus kom sê. Vriende, dis nodig dat ek en jy moet praat. Dis nodig dat ons nie hierdie goed moet opkrop nie. Ons het nodig om te praat, soos daai dogter toe begin praat het en gesê het wat haar pla. Ons moet luister na mekaar se verhale. Dis nodig dat ons harte sal leegmaak en sal praat en dat ons daar sal wees vir mekaar in hierdie Desember maand, die maand van hoop. En dat ons mekaar dan sal herinner, daar's hoop in die opgestane Jesus Christus. Hy wat ons mekaar nou kom herinner en sê, hy is vir ons gebore. Hierdie klein kleintjie is vir ons gebore. En hierdie kind gaan sterf vir ons aan 'n kruishout. Die inkarnasie, die menswording van God. En dan vra jy my nou dadelik, maar wat moet ek doen? Hoe moet ek nou gaan leef nadat ek dit nou gehoor het, dat daar vir my 'n tweede kans is, dat daar nog vir my hoop is, dat God nie moed opgegee het op my nie? Joel 2 vers 13 het my kom antwoord hierdie week. En Joel sê, moenie julle klere skeer om te wys julle is jammer nie. Moenie al hierdie uiterlike dinge doen nie. Daai jammerte moet in ons binneste plaasvind. Jy moet van binne af verander. Dit moet binne in jou mens wees, verander. Ek en jy wat van binne af ons berou moet hê en ons sonde moet bely. Geliefde, boetie en sissie, jy weet presies wat doen jy verkeerd. Jy weet presies wat is daai dinge wat jy moet bely vandag voor God se aangesig. En dan hoor ons die pragtige gedeelte hierso. Ek en jy moenie net van binne af verander nie. Ons moet ons manier van leef gaan verander, sê Joel 2 vers 13. Ons manier van leef moet verander na 'n wêreld daar buite toe. En God is vol goedheid en hy is vol liefde vir ons mense en hy sal ons vergewe. Hy vergewe ons in Jesus Christus, wat vir my en jou aan 'n kruishout gesterf het. Ek wil nou vir jou kom vra, hierdie Desember maand lê nou vir jou voor. Hoe beplan jy om die geboorte van ons Here Jesus Christus te vier in hierdie Desember maand? Hoe beplan jy en jou gesin en jou geliefdes om die geboorte van Jesus te vier? Nou ek weet dis 'n tyd vir samesyn en vir jou en jou geliefdes om by mekaar uit te kom en ek weet daarmee saam is dit 'n tyd van geskenke gee vir mekaar, maar mag dit nie net 'n geskenke tyd wees nie. Mag het ook nie net saam kos maak en 'n klomp kosse eet en saam kuier met geliefdes wees nie. Dis ook nodig en dit moet gebeur en ek wil vir jou kom vra, ek spandeer tyd saam met jou geliefdes. Sê vir hulle jy's lief vir hulle voor dit te laat is. Spandeer tyd saam met jou geliefdes. Maar meer as dit, onthou weer hoekom ons Kersfees vier. Onthou weer dat Jesus vir ons gebore is. Ons het die grootste geskenk gekry. Onthou weer en herinner mekaar gedurig daaraan. Daar's hoop in Jesus. Daar's 'n tweede kans in Jesus. Hy kom vir jou 'n tweede kans gee. Hy's vir jou gebore.
En my vraag vanoggend in die prediking tema is: hoe lyk jou reissak hierdie Kersfees? Jou reissak, daai rugsak wat jy dalk op jou rug sit en na jou vriende of jou familie toe gaan vertrek. Hoe lyk dit? Hoe lyk hierdie reissak van jou wat gepak is vir hierdie Kerstyd? Matteus 2 het vir my so bietjie kom antwoord daarin. En ek wil die vraag kom vra: wat maak jy en ek met Jesus in 2021 in hierdie Desember maand? Wat maak ons met Jesus? En Matteus kom antwoord ons deur te begin by sterrekundiges, hierdie sterrekykers, die wyses uit die ooste uit, deur te sê, hierdie ouens wat uit die ooste uitkom, hulle kom uit die heidenasie uit. En self die heidene is by God welkom. Hoekom? Johannes 3:16. So lief het God die wêreld gehad, want hy sterf vir almal. Alle kleure, nasies, tale, kulture. Hy sterf vir die hele wêreld aan die kruishout. Mag ons dit hoor vanoggend. Hy's vir ons almal lief. Hy sterf vir almal. Genade is werklik vir almal. En hy kom sterf aan 'n kruishout vir ons. Matteus kom herinner ons daaraan sommer so in hoofstuk 2. Dat die wyses, die sterrekundiges uit die ooste uit, hierdie ouens uit die heidenasie uitkom met 'n reissak en hulle zip daai reissak oop en daar's goud, wierook en mirre in. Hulle bring hulle beste vir die koning. Wat bring ek en jy vir die koning? Bring ons ons beste vir die koning elke dag van ons lewens? Ek kom vanoggend na jou toe en sê die geboorte van Jesus raak ons almal. Hy raak ons almal in hierdie seisoen van hoop. Nie net sekere mense op aarde nie. Jesus se geboorte raak die hele aarde. Raak die hele wêreld, die hele mensdom. Dit raak ons almal. Almal word deur die geboorte van Jesus geraak. En ek het nou selfs hier in Matteus gaan kyk. En kom ons begin net gou daar. Kyk, wie word almal geraak? En heel eerste kom ek by die wyse manne uit. Hierdie wyse manne wat uit die ooste uitkom, hulle word geraak, want hulle besef in die stad van koning Dawid word daar 'n spesiale kind gebore. En hulle weet dit en hulle gaan soek hom en hulle gaan vra, maar waar is hierdie kind, hierdie koning wat gebore word? Hy moet hier ergens wees, want ons weet dit en ons volg hierdie ster. Ons weet hy is vir ons gebore. En dan bring hulle 'n reissak saam. Die pragtige van hierdie geskenk wat hulle bring is, as hulle daai reissak oopmaak, is dit goud en wierook en mirre, maar wat vir my so bietjie meer as dit uitstaan, daar in vers 11, hulle het gekniel en hulle het God aanbid. Hulle het aan hom hulde bewys. Hulle kniel en hulle aanbid God, hierdie ouens uit die heidenasie uit. Hulle kom en as hulle dan daai reissak oopmaak, gee hulle die beste geskenke. Geskenke wat eintlik vir 'n koning bedoel was. Goud en wierook en mirre wat hulle dan vir Jesus en sy geliefdes kom aanbied. Dit is hoe die geboorte van Jesus, die sterrekundiges, die wyse manne uit die ooste uit geraak het. Maar dan is daar ook 'n ander rolspeler hier in Matteus 2. Koning Herodes. Hy word ook geraak deur die geboorte van Jesus. Maar hy is ongemaklik, hy is ontsteld. Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy in die hele Jerusalem heewig ontsteld, sê vers 3. Hy, nie alleen nie, hy in die hele Jerusalem was heewig ontsteld gewees. En dan is hy nou nog slinks ook. Hy laat kom hierdie sterrekundiges en hy sê, ek weet julle is op pad en julle soek hierdie Jesus en julle wil hom daar in Bethlehem gaan kry, maar gaan kyk asseblief vir my. En dan sê hy dit daar vir hulle in vers 8 rond. Hy sê, gaan doen nou keurig ondersoek na die kindjie en as julle hom kry, laat weet my, sodat ek ook kan kom en aan hom kan hulde bewys. Regtig, gaan koning Herodes hom aanbid? Nee, glad nie. Hy sê dit sommer maar net vir hulle, want daar's nie plek vir nog 'n koning vir hom nie. Daar's nie plek vir nog iemand langs hom nie. Hy's koning Herodes. En ons lees so 'n bietjie verder daarvan in vers 13, dat hy hierdie kindjie soek om hom dood te maak. Hy wil Jesus vermoor. Vandag een af wou hulle vir Jesus vermoor. Hy wat vir ons kom sterf, op die einde aan 'n kruishout. Vandag een af
het hulle hierdie plan gehad om Jesus te vermoor, hierdie Jode en die skrifgeleerdes en die fariseers. Natuurlik is die priesterhoofde ook deel van hierdie verhaal, want hulle word by mekaar gemaak deur Herodes. Nou die priesterhoofde was die politieke of die godsdienstige ouens wat politieke en godsdienstige mag gehad het. En Herodes kom trek hulle by mekaar, staan daar geskryf. Hy het hulle by mekaar getrek en gesê, maar vertel my bietjie hiervan. En dan vertel hulle vir hom van Micha 5 vers 2 tot 4. Dan sê hulle, maar dit is so dat daar gaan hierdie kindjie gebore word in die stad van Dawid, hierdie belangrike geestelike hoofstad vir God, die stad van Dawid. As ons iets daarvan kom hoor, is hierdie rolspelers allemaal word op die een of ander manier geraak deur die geboorte van Jesus Christus. En Herodes word die meeste geraak en hy is kwaad en hy kan nie dink dat iemand sy mag wil kom wegvat nie. Vriende, dan is die volgende groep wat geraak word, natuurlik ek en jy. Ons in 2021, hoe word ek en jy geraak deur die geboorte van Jesus Christus? As ek so bietjie na die wêreld kyk, na alle mense, en kom ons vat dit so bietjie weg van ons af, alle mense, dan kyk ons na die wêreld en sê, ja, daar is party mense wat werklik buig voor Jesus vandag, en wat werklik berou het oor hulle lewens, en oor hulle sonde wat hulle gedoen het, en dan dankbaar gaan leef, omdat hulle vrygekoop is, en mense hoor soveel mooi getuies, en mense sien kinders van die Here daar buig, en mens sien hoe mense optree en leef, asof hulle veranderd is deur die kruis en die bloed van Jesus. En daarvoor prys ek die Here vanoggend en sê dankie Abba Vader vir u kinders wat werklik uitstaan in tye soos hierdie, wat kinders van u is. Maar dan staan ook die ander kant van die muntstuk, die mense wat nog steeds roekeloos hulle rug op God draai. In tye soos hierdie, wat ons juis God nodig het en afhanklik van God moet leef, is daar steeds mense wat roekeloos leef, vol bly leef in die sonde, nie hulle sonde erken en bely nie, en maar net weer dieselfde gaan doen. Maar net aanhou met hierdie sonde, hulle rug op God draai, en natuurlik hulle nie bekeer en terugkom na die ware woord van God toe nie. Nou vriende, dit is so belangrik dat ons dit vandag moet hoor, hierdie oproep, bekeer jou en draai terug na die woord van God toe. Dan kom ek by die laaste groep mense wat geraak word deur die geboorte van Jesus Christus, ek en jy. Kom ons maak dit nou nie meer die wêreld nie, kom ons maak dit nou persoonlik, jy in 2021. Wat beteken die geboorte van Jesus Christus vir jou? Wat beteken dit en hoe word jy geraak deur die geboorte van Jesus? En daarom is Matteus 2 vers 11 vir my vanoggend die kernvers. Daar staan, daarna het hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud en wierook en mirre. Maar hulle het eers voor die Here gekniel, hom hulde bewys en hom aanbid. Vriende, hoe lyk jou reissak vir oggend? Wat maak jy as jy daai zip so ooptrek? Wat is binne in daai sak? Is daar net sonde? Is daar net foute? Is daar net 'n klomp bagasie, 'n klomp verwyte, kwaad, haat, jaloesie, nait, twis, bedrog? Wat is alles binne in daai reissak wat jy vanoggend so saam met jou dra deur hierdie lewe? As ek vanoggend die sak kom oopmaak en ons kyk wat is daar binne, is daar goud, wierook en mirre vir die Here wat jy kom aanbied of nie? Wat is binne in jou sak? En ek wil vanoggend vir jou kom sê, kom gee jou reissak so vir die Here oor. Want Jesus kom gee vir jou 'n tweede kans. Kom gee al jou foute. Kom gee jou seer en jou pyn en jou diepste, seerste seere vir die Here oor. Gee jou lewe vandag vir die Here oor. En hy wil vir jou 'n nuwe begin gee. Hy wil jou nuut maak. Hy wil jou kom skoon was, sodat jy iemand kan wees wat met genade kan gaan leef, sodat jy weer iemand anders kan gaan vergewe, sodat jy weer kan gaan saai in 'n wêreld daar buite, sodat ons weer weet, ons is geseend,
omdat ons ander mense seën. Vriende, kom ons sê vir mekaar vanoggend gou een ding. Hoe lyk jou reissak daar by die huis? Hoe lyk daai sak wat gepak is net vir hierdie Desember en met wat maak jy dit vol? Is daar genade? Is daar liefde? Is daar omgee? Is daar deernis daar binne? Wat kom bied jy vir die Here aan elke dag met jou lewe? Wat is dit wat jy kom aanbied sodat dit vir God goed en aanneemlik kan wees en is dit vir God goed en aanneemlik? Jou lewe, jou woorde, jou dade, daai reissak van jou wat elke dag saam met jou op pad is. Ek wil vir jou kom vra en ek het dit in die begin gesê, kan ons nie ook soos die sterrekundiges, die wyses uit die ooste uit, die sak oopmaak en die beste vir God gee nie? Die beste vir hom elke dag gee nie en sê, Here, ek wil vir u leef. Ek wil voluit vir u leef, in my woorde, in my dade, in my gedagtes, hoe ek optree, hoe mense my sien, dit wat ek aan mense sê en doen. Here, laat dit vir u tot eer sal wees, vir u goed en aanneemlik sal wees. Kom ons gaan gee 'n reissak vir die Here hierdie Kersfees, wat vir God goed en aanneemlik is. Kom ek en jy, gee onsself as lewende en heilige offers vir die Here hierdie Kersfees. Hoe lyk jou reissak hierdie Kersfees? En die antwoord moet wees, ek gee myself, Here, vir u oor en ek vertrou u en weet u sal sorg. Here, ek wil my lewe vir u gee. Ek wil werklik joel gaan uitleef. Ek wil met ware berou na u toe kom. Ek wil van binne af verander en ek wil my lewenstyl gaan verander. Dis wat ons hierdie Kersfees moet doen. Dis hoe ons hierdie Kersfees moet gaan leef. Ons almal het 'n keuse om te maak. Wat maak ek met die geboorte van Jesus? En die keuse wat Herodes gemaak het, is hy wou Jesus vermoor het. En die keuse wat die wyses uit die ooste gemaak het, is om geskenke te bring en gehoorsaam aan God te wees. Josef en Maria het 'n keuse gehad om te maak. Josef moes luister na die engel, toe die engel vir hom daar in hoofstuk 1 gesê het, in vers 20. Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om met Maria te trou nie, want wat in haar verwek is, kom van die Heilige Gees af. Josef moes geluister het en hy het en hy was gehoorsaam. Maria het geluister, sy was gehoorsaam. Kom ons wees gehoorsaam. Kom ons luister as God uit sy woord uit met ons praat. Kom ons gaan wees manne en vroue van die woord. Kom ons gaan leef die woord uit. En vriende, dalk met ons geliefdes bietjie na mekaar luister. Soos daai dogter in die begin. Toe sy eers oopbreek by haar ma, toe huil sy en die trane loop en sy sê wat haar hart seer is. En sy vertel dit en sy deel dit. Wat nodig het jy jou hart skoon maak. Dat jy jou binneste skoon maak by God. En dat jy dalk ook by iemand gaan sit en praat en saam bid. Dat ons ook daar sal wees vir mekaar. Die wêreld word hierdie Desember voor 'n keuse gestel. Wat gaan jy maak met die geboorte van Jesus? En as ek en jy vandag vir mekaar kan sê, ek het my reissak gepak en my reissak is reg vir hierdie Kersfees. Ek wil alles vir die Here gee. Ek gee my besigheid, my gesin, my huwelik, my finansies. Ek gee alles vir die Here oor en sê, Here, nie meer my wil nie, nie my eie ou koninkrykie nie, maar u Here, u wil. Wat vir u goed en aanneemlik en reg is. Ek wil vir u gaan leef, Here. Ek wil genade gaan uitdeel. Ek wil let op wat ek sê, my woorde. Here, ek wil so vir u volgens u woord dinge sê ook. Vader, mag u ons deur die Gees kom beheers. Dis my gebed vir hierdie Kersseisoen. Ek sluit af met die woorde van Einstein, Albert Einstein. Het blykbaar op 'n stadium die volgende woorde gesê. En hy het gesê, there are two ways to live your life. One is as though nothing is a miracle. The other is as though everything is a miracle. As though everything is a miracle. Alles is genade. Is genade onbeskryflik groot. Wat pak jy in jou reissak hierdie Kersfees? Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie
dat ek kan weet, u genade is vir my genoeg. Dankie dat ek kan weet, Here, u is vir my lief. Here, dankie dat ek weer hierdie kersseisoen met hoop kan leef. En kan weet, Here, u los my nooit alleen nie. U ken my op my naam en ek behoort aan u, Here, en ek kan met alles na u toe kom. En is meer as 1000 jaar oue klip, dat Here, u sal vir my tot in alle ewigheid lief wees. Die God wat was en wat is en sal wees. Here, dat u na hierdie aarde toe gekom het, en vir my aan 'n kruishout gaan sterf het. En dit beteken, Here, dat u is my verlosser en saligmaker. Ek bely u, Jesus. En ek erken vandag, Here, dat ons afhanklik u nodig het. Matteus 5 vers 3. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van u is. As ons daai afhanklikheid voor u vanoggend kom bely, Here, berou in ons binneste, dan weet ek, Here, u is vol goedheid. Sê Joel vir ons in hoofstuk 2. Dankie Jesus, dankie vir u genade, u liefde, en dankie Here, laat Boetie en Sissie vir oggend na hierdie boodskap kan luister, in Jesus naam, amen. Geliefdes, mag julle 'n geseënde kersseisoen hê, goedheid en guns. There's a new song breaking out from the children of freedom. Every race and every nation, sing it out, sing a new hallelujah. Yeah. Let us sing love to the nations, bringing hope of the grace that has freed us. Make it known and make it famous. Sing it out, sing a new hallelujah. Yeah. Church arise,
Let the world sing a new hallelujah. Can you get excited, church? From Africa to Australia, from Brazil to China.